Nou ja, 'n groot hoogtepunt op elke jaar se landboukalender is Graan SA se kongres. Nou hierdie jaar weens COVID-regulasies en natuurlik die grootte van die orde van die kongres, moet Graan SA noodgedwonge die geleentheid virtueel aanbied. En vanoggend om ons meer daaroor te vertel is Graan SA se Dr. Dirk Strydom. Dirk, goeiemôre, baie welkom by Groot Plaas. Nou kom ons begin bietjie. Julle het voorbereiding tot die kongres en daar's klomp dinge wat gebeur. Ek dink dit vind dan nou, soos jy ons nou gehoor het, virtueel plaas hierdie jaar en dit is 'n groot omwenteling. Maar ek dink dis ook nuwe geleenthede en dat julle nuwe geleenthede kan sien wat hieruit kan voortspruit, ook 'n weier gehoor wat betrek kan word miskien. Dirk, kom ons praat net vinnig oor die streeksvergaderings. Julle het dit dan nou ook virtueel aangebied. Hoe het dit plaasgevind? Want dit is nou Februarie wat daai streeksvergaderings plaasgevind het. Ja. Ja, ek dink dit is vir ons 'n nuwe omgewing waarin ons beweeg. Laas jaar het ons met Nampo virtueel gegaan. En ons het toe ons streeksvergaderings beplan waar ons normaalweg by die boere self uitkom en bietjie reis en tussen die boere kan beweeg. Het die jaar nou met die regulasies dit nie toegelaat nie. En toe het ons noodgedwonge moes ons weer na 'n virtuele omgewing toe gaan en het ons basies 6 verskillende streeksvergaderings gehad wat ons op 'n virtuele basis aangebied het, wat lekker interaktief was, waar produsente nog steeds kon deelneem. En ons kon vir die produsente so 'n paar van die belangrike goed waarmee ons in die jaar besig was, kon ons verduidelik. Natuurlik kan mens nie alles deel nie. Dit is 'n groot tafel vol goed waarmee ons altyd besig is. So ons het so die hoogtepunte gaan kies. En dis gewoonlik ook 'n aanloop tot kongres. So dis gewoonlik ook om by produsente te kry wat hulle belangrik ag, wat hulle wil hê ons moet oor by kongres bepraat en ook besluit. En dis deel van 'n kommunikasiestrategie om ook die boodskap van die produsente af te kry oor wat wil hulle hê ons moet op fokus die jaar. Wel, ek moet jou sê vir klomp manne wat in die graan of die bedryf dan nou is, het dit baie goed gelyk. Ek het self gaan kyk gisteraand ter voorbereiding van ons gesprek vandag, gaan kyk na een van die gesprekke. Jy lyk baie goed op 'n kamera daaroor. Lekker gesels. Hoorie Dirk, maar was daar mense want ek weet in die gesprek het jy kort gesê, ek weet Jannie de Villiers, wat die CEO is van Graan Suid-Afrika, het gesê, hoor hier, ek sien 'n hand. Was dit virtueel of was daar mense van alles was virtueel gewees, ja. So ons het dit in 'n basis in 'n Zoom omgewing geskep. En die produsente kon letterlik sy hand opsteek en hy kon vra. So dit was deel van die plan ook. Ons wil interaktief wees. Ons wil hê ons produsente moet met ons kan praat. Ja. Ons produsente moet vir ons die boodskap kan deurgee en ja, dit was die plan gewees. Dit het goed gewerk. Mens mis die braaivleisvuur na die tyd en mens mis die oplossings wat 'n ou vind na die tyd. Dis gewoonlik waar die grootste gesels en die grootste oplossings vandaan kom. Natuurlik kon ons dit nou ongelukkig nie hê nie en hopelik volgende jaar kan ons dit weer hê. Maar dit was vir ons so die middeweg om met ons produsente nog steeds te kan praat. Ek moet jou sê, een van die voordele hiervan is sekerlik dat jy nou dit op video het, nê. So as ek nou wil gaan kyk na die voorbereiding of dan die streeksvergaderings en weet wat is bespreek, dan kan ek dit op my eie tyd gaan doen. Is dit nou nie lekker nie? Definitief, dit was 'n groot voordeel dat mens daai geleentheid gehad het wat jy dit nog steeds kan deel. En dis nog steeds op ons YouTube kanaal beskikbaar. So enigiemand kan nog steeds gaan kyk en al enigste nadeel is ek kan nou nie interaktief verkeer en vra nie, maar kan altyd 'n e-pos stuur of ons kontak en sê verduidelik vir my bietjie meer wat julle hiermee bedoel het. Sure. Nou kom ons kom by die kongres self uit. Dit vind nou môre en donderdag plaas. Ek weet Elsa het genoem dat sy ook donderdag dink ek 'n draaidag gaan maak en kyk hoe dinge werk. Wat is dan nou die formaat en wat is julle verwagtinge daaroor? Ja, kyk, die kongres is elke jaar 'n groot hoogtepunt by ons waar ons amper 600 mense bymekaar kry. Sure. 300 afgevaardiges uit die verskillende streke uit Waar vind dit gewoonlik plaas? Dit vind gewoonlik op Nampo Park plaas. So in ons sale daar op Nampo vind dit gewoonlik plaas. En dis 'n groot deel van ons besigheid ook. En weens die reëls, selfs nou met die verligte COVID reëls kan ons nog steeds nie 'n kongres hou nie. En dis hoekom ons gedink het dan om op 'n virtuele manier te probeer. Ons is nog baie op ons senuwees. Tegnologie is baie wat moet gebruik word en ons weet tegnologie kan soms uitdagings hê. So ons hoop regtig dat alles goed verloop. Ons het alles gedoen wat kan in term van beplanning,
maar ons sien uit om die volgende 2 dae te kan Wel, ten minste spandeer. weet julle, as die Zoom nie werk nie, kan julle nog steeds met mekaar praat daar. Dit is. So die verwagtinge rondom die kongres, wat is die tipe van dinge wat bespreek gaan word? Ja, so ons het 'n groot tema die jaar in term van die geloofwaardigheid van die mark. So ons het so 'n bietjie gaan kyk om te sê, is ons mark nog geloofwaardig? En daar's baie veranderinge wat plaasgevind het en wat is die belangrike goed waarna ons moet gaan kyk? Nou deel van kongres wat vir ons 'n baie belangrike aspek is, as jy gaan kyk na oor hoe Graan SA werk is, dis 'n produsenteorganisasie. So die produsente gee vir ons leiding oor wat ons moet doen en hulle gee vir ons die mandate oor waartoe ons kan gaan, wat kan ons onderhandel en wat kan ons nie onderhandel en dis basies ons rigtingwyser weer vir die jaar vorentoe. En deel van dit is die kongres gee die struktuur aan, so die produsente kom basies uit die streke uit en hulle kom maak deel van die gesprekvoering en deel om die boodskap van produsente op die grondvlak deur te gee na Graan SA toe. Nou dan word ons hoofbestuurslede natuurlik ook daar verkies. En die hoofbestuurslede is dan nou basies die produsente se spreekbuis deur die jaar wat nou vir ons basies as personeel kom en leiding gee oor waartoe ons moet mik en wat ons moet probeer regkry vir die produsent. En die reaksie van produsente of dan nou boere oor die algemeen, jy sê gewoonlik so 600? Ja, dis so gewoonlik in die orde van 600 die hele kongres saam. En ja, die produsente word gekies uit elke streek uit volgens hulle heffings wat hulle betaal. So elke streek het 'n getal afgevaardiges wat kom. Ja, en dan die voordeel natuurlik van die nuwe virtuele basis is waar dit altyd net afgevaardig is wat gedeel het in kongres en regtig kon sien. Gaan ons nou ook dit in die Engelse term livestream op YouTube. So enige iemand daar buite kan nog steeds die kongres gaan kyk. Die ouens wat nie afgevaardig is kan nog steeds gaan kyk. Daar's 'n oop gedeelte. Die eerste gedeelte van die dag is 'n oop sessie wat enige iemand kan bywoon en kyk. En dan later wanneer ons nou die huishoudelike goed doen, is dit nou meer 'n geslote sessie wat slegs vir die afgevaardiges is en waar ons nou die inhuise goed doen soos ons finansies weer deurgaan, finansies goedkeur en 'n paar van daai inhoudelike verkiesings en allerhande sulke goed. Okay, amper soos 'n huisvergadering dan. Dis amper soos 'n huisvergadering, ja. Hoorie, en die Graan Suid-Afrika as beweging of organisasie, hoe gaan dit met Graan Suid-Afrika? Ja, ek dink dit gaan goed met Graan Suid-Afrika. Ons is nog steeds die een van die grootste landbouorganisasies en ons het nou gister was nou ons afsluiting van ons heffingsjaar ook en dit het goed gegaan met ons heffings. Ons het gesien ons het nog steeds goeie ledetalle. Ons ledetal het inteendeel ook gegroei. So dit help ons om weer vorentoe te kyk. Omdat ons 'n ledeorganisasie is dit vir ons baie belangrik en ons is 'n vrywillige organisasie. So ons is nie 'n statutêre organisasie. So dit is vir ons baie belangrik dat ons seker is ons dien die lede daar buite. Die nadeel natuurlik en soos wat ons voorheen al gepraat het is die feit dat een van ons grootste inkomstebronne ook wat produsente help en dis hoekom ons dit oor die jare al het is Nampo wat nou weer 'n bietjie van 'n risiko het om weer in die plaas te vind. So dit het ons so 'n bietjie finansiëel so 'n bietjie 'n hou gegee, maar soos enige graanprodusent moet ons weer planne maak en ons sal weer vorentoe kyk in term van dit Graan SA gaan nog altyd daar wees en bly staan. Presies. Ons sal net planne uithardloop. Dis lekker om te weet daar's 'n oorkoepelende liggaam dat ek as produsent na julle toe kan gaan en sê hoor ek sukkel met hierdie. Is dit ook die doel spesifiek van Graan SA om te sê hoor verteenwoordig my hier of praat met ander ouens in die bedryf en hoe kan ons hierdie maak werk? Dis die doel van Graan SA. So die doel van Graan SA is juis om daar te gaan praat waar produsent nie altyd die individuele tyd het om dit te doen of die kapasiteit het om dit te doen nie, het ons 'n organisasie wat dit namens die produsent gaan doen en wat dit as 'n geheel vir graanprodusente gaan doen. Wat ek dink fantasties is deesdae ook van die situasie waarin ons is, is die feit dat julle kan selfs nou op 'n meer gereelde basis so tipe van kongres of dan nou streeksvergaderings laat plaasvind, want jy het nie meer nodig om rond te ry na al die mense toe en hulle te gaan besoek nie. Ja, kyk, dis 'n voordeel en as mens praat oor die toekoms is dit dalk iets wat mense in die toekoms as 'n byproduk kan doen. Maar dit is nog altyd goed om tussen die produsente te kom. Dis waar ons gevoel het nog altyd ons het 'n groot voordeel is die oomblik as ons met produsente kan gaan praat en met produsente kan gaan sit en sê wat is die regte groot uitdagings en hoe kan ons daai groot uitdagings aanpak ook. Ja.
Dit was vir ons bietjie moeilik die laaste 2 jaar omdat ons nie ondertussen die produsente kon kom nie. Die virtuele omgewing is 'n goeie omgewing en jy kan interaksie hê, maar jy het nog steeds daai diep gesprekke. Ons noem dit al binne in die maatskappy, jy het die 2D gesprekke en dan het jy die 3D gesprekke. Nou, ons het die 3D gesprekke nodig. Ons het daai gesprekke nodig om saam met mekaar om 'n tafel te kan sit. In 'n virtuele omgewing bly jy maar beperk. Presies. Maar ons maak die beste van dit. Dirk, kom ons kom bietjie by die uitdagings. Jy het nou so vinnig genoem van uitdagings dat jy op grondvlak kan agterkom. Wat is dit? Wat het uit die streeksvergaderings na vore gekom? Wat is van die uitdagings wat die ouens of die produsente op grondvlak dan nou beleef? Ja, ons het die jaar het ons groot uitdagings gehad in term van die markte wat nie gefunksioneer het soos wat dit moes gefunksioneer het nie. Ja. Daar was so 'n paar verstellings wat ons moes gemaak het. So ons moes hard werk om te kyk watse verstellings moes plaasvind en hoe om dit te doen. So ons het verskeie ondersoeke gedoen. Ons het met die JSE gesels en gekyk hoe kan ons die mark verbeter in daai opsigte. Ja. Die tweede komponent wat ook 'n groot deel was, die laaste 3 jaar het ons groot seisoensveranderinge gehad wat weer daartoe teweeggebring het dat ons klomp graderingsprobleme gehad het. So ons moet bietjie opnuut gaan kyk het oor hoe kyk ons na gradering, hoe vat ons gradering vorentoe en dan 'n groot een wat ek dink ons baie vordering gemaak het is in term van navorsing. Ons almal weet spandering in term van navorsing binne in ons land begin al hoe minder raak en ons het gesê 'n paar jaar terug ons moet 'n platform gaan skep waar ons meer en meer navorsing kan doen. En sodoende het ons die platform begin vestig en al hoe groter gemaak, totdat daar nou 'n graan navorsingsgefokusde platform gevestig is by Universiteit van Pretoria, wat saam met instansies reg oor die wêreld werk, wat saam met al die verskillende universiteite in die land werk, om seker te maak dat ons produksiegefokusde navorsing doen. Ons sê altyd die mind the gap ding. En die mind the gap ding is basies om te sê die navorsers moet so naas moontlik aan die produsente kom om die regte uitdagings, oplossings vir dit te kry, maar ook om daai resultate weer terug by die produsente te kry. Ek wil tog vir jou vra oor iets soos uitvoere en die vooruitskouing daaroor, maar kom ons kom net vinnig eers by die kongres uit voordat ons vergeet daarvan. Die kongres vind nou môre en donderdag plaas, nee. Korrek. Virtueel. So wat is die stappe wat 'n ou kan volg om dan nou te kyk? So daar's 2 kategorieë nou. Die een is die afgevaardiges. Die afgevaardiges het basies geregistreer en hulle het kommunikasie gekry in term van wat hulle as ek 'n Engelse woord kan gebruik, login details is. Ja. En hulle gaan deur daai normale platform gaan hulle inlog. Hulle het al hulle kommunikasie gekry. En as daar ouens is wat nie gekry het, moet hulle ons so gou as moontlik kontak laat ons dit vir hulle kan gee. En as hulle kontak, kan hulle maar Graan SA se webblad besoek en hulle kan ons webblad besoek of hulle kan ons kantoor skakel, een van die 2. Miskien moet jy net daardie nommer gee, Dirk, die kantoornommer. Jy vra my nou op 'n vinnige basis hierso. Maar die maklikste is op ons webtuiste. Dis die heel maklikste. 100%. Dan die tweede een is die algemene publiek wat wil bywoon. Vir die algemene publiek kan hulle op ons sosiale media gaan kyk. Op die sosiale media is die skakel klaar beskikbaar na die kongres toe. Of hulle kan na ons webtuiste toe gaan. Die skakel is daar ook op die webblad, op die tuisblad ingaan, is hy klaar beskikbaar daar. En as hy daar nie kry nie, kan jy na die YouTube kanaal toe gaan. Op die YouTube kanaal is hy ook beskikbaar. So daar kan enige iemand dan net gaan kyk. Jy gaan basies net op die skakel klik en jy kan dit geniet. So of jy nou boer of nie, of jy nou in Columbia sit of in Pretoria, jy kan deelneem aan die Graan SA se kongres. Enige iemand kan deelneem en ons het goeie sprekers ook van reg oor ons het 'n spreker van Amerika af wat so 'n bietjie oor die wêreldmarkte kom verduidelik en so 'n bietjie kyk oor hoe kyk hulle na hulle geloofwaardigheid en dan ook het ons bekende Prof Johan Willemse wat ook so 'n bietjie vir ons kom praat oor hoe lyk ons plaaslike mark en wat die geloofwaardigheid in die plaaslike mark is. Ai, ja, dit klink heel interessant. Gaan gerus na Graan SA se webblad of kyk op hulle sosiale media vir daardie skakels. Dit dan Dr. Dirk Strydom van Graan Suid-Afrika. Dirk, voorspoed met julle kongres, hoor.